Hallo, my naam is Beatrice Pretorius en vandag gaan ek met julle gesels oor angs en hoe om dit te hanteer. As 'n 30-jarige enkellopende millennial in 'n stresvolle werksomgewing en 'n veel eisende leefstyl, is al een woord wat ek al lank al geken het, maar seker nooit verstaan het nie. Angs. Nie stres nie, maar angs. Nou wat is angs en hoe hanteer mens dit? Voordat ons daar uitkom, laat ek julle eers 'n storie vertel. Ek het in 'n gewone huis groot geword met meer as genoeg geleenthede en meer as genoeg ondersteuning. Ek het 'n gelukkige kinderlewe gehad. Ek was wel streng groot gemaak en omdat ek my pa verloor het op 'n jong ouderdom, was ek geleer om hard te werk en jou deel te bring is absoluut noodsaaklik. Dit word nie gevra nie, maar verwag. Ek het hierdie gesien as 'n uitdaging en op 12-jarige ouderdom 'n lysie gemaak van waar ek nie net wil wees nie, maar gaan wees op 30. Dis nie gewone lysie, getroud, 2 kinders, 'n huis met 'n wit heining, 'n swembad, 1 labrador, my Fortuner, goeie vriende en my suksesvolle loopbaan. Die gewone lysie, maar op 12 het dit maklik gelyk. Op 30 lyk die lysie meer as 'n wenslysie, as 'n doenlysie. Om 'n lang storie kort te maak, het ek groot geword, bietjie van my doelwit te vergeet en oor see gaan werk. En toe ek terugkom, het ek my kop op 'n blok gesit en besluit ek moet nou op een van die punte van my lysie fokus. My loopbaan. So gesê, so gedaan. Het begin werk en vinnig die korporatiewe leer geklim tot bestuurder en direksielid. Goed, loopbaan, check. Nou die volgende punte. Soek 'n man. Bou sterk verhoudinge met jou familie en vriende. Wees vriendelik, spaar geld vir jou huis. En moet ook nie vergeet jy van die feit dat jy die wêreld 'n beter plek wil maak nie. Jy weet nie hoe wat nie, maar die wêreld wil jy verander. Okay, wag. Daar is net 24 uur in 'n dag waarvan mens nog moet slaap ook. Okay, maak die lysie korter. Konsentreer op een ding op 'n slag. Eerstens op die lys, soek 'n man. Okay, eerste verhouding werk nie. Volgende, okay, tweede verhouding werk nie. Derde, vierde. Okay, dis bietjie moeiliker as wat ek gedink het en hierdie mors nou net my tyd. Daar is net 24 uur in die dag en ek kan ook nie laat my werk agterraak nie. Okay, probeer goeie verhoudings met jou familie en vriende. Konsentreer op 4 goed op jou lys. Werk, man, vriende, spaar vir jou huis met jou swembad. Januarie, Februarie, Maart, Desember. Die jaar is verby en ek het nog niks afgetek nie. Okay, volgende jaar, maar tyd raak nou minder, so ek moet begin fokus op meer goed en floreer in elke aspek daarvan. Staan op, probeer weer, word sterker, onderdruk hartseer en kwaad, want dit mors ook net jou tyd. Doen dit elke minuut van elke dag, elke week, elke maand, elke jaar. O, en onthou jy wil ook die wêreld verander en jy raak ouer. Okay, almal weet van toe hierdie gaan. Eendag sit ek saam met my vriende by 'n restaurant, kuier lekker, lag en gesels en daar stort ek ineen. Val om, hou op asemhaal, kry styf trekkings en is uit vir 5 minute totdat my vriende my weer kom bykry. 'n Angsaanval noem hulle dit blykbaar. Vir my was dit 'n absolute mislukking. Hospitaal toe gejaag en was in en uit hospitale vir so 'n paar weke daarna. Angsaanval sê hulle. Jy het te veel angs. Okay. So wat is angs en hoe hanteer mens dit? Angs kan in die volgende klasse gegroepeer word. Bygesê, ek is nie 'n dokter of fisiekundige nie. Daar's baie aspekte wat hierdie kan bepaal en beïnvloed. Ons kyk dit breedvoerig daarna, so saamgestel deur die Medical News Today. Gaan kyk gerus op hulle webtuiste om video's te kyk wat meer handel oor verskillende angsversteurings. Die eerste een is algemene angsversteuring. Nou, algemene angsversteuring is 'n kroniese siekte wat gekenmerk word deur oormatige, langdurige angs en bekommernis oor nie spesifieke lewensgebeure, voorwerpe of situasies. Leiers voel dikwels bang vir gesondheid, geld, familie, werk of skool, maar hulle sukkel om beide die spesifieke vrees te identifiseer en die bekommernisse te beheer. Tweede wat mens kry is paniekversteuring. Nou, paniekversteuring is 'n soort angs wat gekenmerk word deur kort of skielike aanvalle van intense terreur en vrees wat lei tot bewerigheid, verwarring, duiseligheid, narigheid en probleme met asemhaling. Nou, paniekaanvalle is geneig om skielik te gebeur en na 10 minute 'n plafon te bereik, maar dit kan ure duur daarna. Paniekversteurings vind gewoonlik plaas na angswekkende ervarings of langdurige stres, maar kan ook spontaan wees. Ons derde angsversteuring is fobies. Nou, 'n fobie is 'n irrasionele vrees en vermyding van 'n voorwerp of situasie. Fobies verskil van 'n algemene angsversteuring omdat 'n fobie 'n vreesreaksie met 'n spesifieke oorsaak het. Die vierde een wat mens kry is sosiale angsversteuring. Nou, sosiale angsversteuring is 'n soort fobie wat gekenmerk word deur 'n vrees om negatief beoordeel te word deur ander
of 'n vrees vir openbare verleentheid as gevolg van impulsiewe optrede. Dan kry mense ook obsessiewe kompulsiewe verstoring of soos wat ons meeste mense dit ken, OCD. Nou, OCD is 'n angsversteuring wat gekenmerk word deur gedagtes of aksies wat herhalend, ontstellend of opdringerig is. Dan kry mense na-traumatiese stresversteuring of PTSD. Nou, PTSD is 'n angs wat voortspruit uit vorige traumas soos militêre stryd, verkrachting, gijslaarsituasies of 'n ernstige ongeluk. Nou, PTSD lei dikwels tot terugflitse en gedragsveranderinge om sekere stimule te vermy. En dan laaste kry mens skeidingangsversteuring. Nou, skeidingangsversteuring word gekenmerk deur hoë vlakke van angs wanneer 'n persoon geskei word van 'n persoon of plek wat gevoelens van veiligheid bied. Soms lei skeiding 'n paniek uit en dit word as 'n versteuring beskou as die reaksie oormatig of onvanpas is. Okay, nou weet ons watse tipe angs mens kry. Ek as 'n leier van algemene angsversteuring en paniekversteurings kan dit nou darm identifiseer. Die eerste stap is om te bepaal of jy angs het en watter tipe angs jy het. Hierdie kan jy nie noodwendig alleen doen nie. Dokters en sielkundiges moet toetse doen om jou te help die soort angs te bepaal. Dit is belangrik om angs te kan identifiseer in jou lewe. Weereens is anders as stres en baie meer gevaarliker as dit nie behandel word nie. Angs kan lei tot probleme in jou daaglikse lewe. Slaaploosheid, probleme in jou verhoudings, probleme by jou werk, die lys gaan aan en aan en op uiterste gevalle selfmoord. Ongelukkig is daar nie 'n kitsoplossing vir angs nie. Kyk, as iemand moet vir my sê, "Ja, jy's so angstig want jy moenie alles so ernstig opvat nie, wil ek 'n aarbars." Jy kan dit nie help of noodwendig beheer nie. As jy enige vermoede het dat jy angs het in enige graad, gaan raadpleeg jou dokter dadelik, sommer vandag. Om angs te hê maak jou nie 'n mislukking of swak nie. Dit maak jou mens. Dit hoef nie jou baas te word nie. Gaan maak die regte keuses en gaan soek hulp. Hoekom? Want ons is wenners.